your heart? Is it right with God? Would you ask Christ in today? Is it black with sin, or is it pure within? Would you ask Christ in to stay? People often see you as you are outside. Jesus really knows you, for he looks inside. How about your heart? Is it right with God? That's the thing that counts today. If your heart were made with a window on each side, so that all could see what you really are, and there was nothing you could hide. People often see you as you are outside. Jesus really knows you, for he looks inside. How about your heart? Is it right with God? That's the thing that counts. Oh yes, that's the thing that counts today. Prijs die naam van die Here. Dit is een prachtige lied wat Carol Robertson voor ons sing en How About Your Heart. Luisteraar, die vraag is, hoe lyk dit in jou hart? Hoe lyk jou verhouding met Jesus Christus? Dis waaroor ons wil gesels. Dis tyd vir Pitstop en saam met my in die ateljee is die man agter die mikrofoon. Gideon Loots. Amen, prys die Here. Baie dankie Ferdy vir weer eens 'n geleentheid. Ek so dankbaar daarvoor en opgewonde oor dit wat ons vanaand oor gaan praat, jy weet, en dit wat hierna gaan volg. Halleluja, prys die naam van die Here. Ja, ons is opgewonde, die saak van die Here maak 'n mens opgewonde, die woord van die Here maak 'n mens opgewonde, yes, die amen. Gees van God wat in 'n mens werk en wat met 'n mens praat en wat 'n mens leer en lei, maak 'n mens opgewonde. Jy kan nie anders as om opgewonde te wees, as ons besig is met die dinge van die Here nie. Nee. Dit is so borrel wat hier binne in jou hart loop, jy weet. As jy eers begin praat oor dit, en jy weet, baie mense word borrel in die binnenkant, wanneer daar nou iets goeds met hulle gebeur, soos een nieuwe kar, of een nieuwe huis, of een nieuwe, dit is vir hulle borrelend, maar dit is lekker om borrelend te word, omdat jy weet dat Jesus Christus hier binnen jou die borreling is. Ach broer, en dan is goeie geselskap natuurlijk, was nou ook belangrijk. Amen, dit is die belangrijkste, en ek meen, ons het dan nou die dag gebraai ook, so, wat de Joos. Halleluja, prijs die naam van die Here. Nou ja, Boeta, dit is lekker om saam met jou te wees. Dit is tyd vir Pitstop en ons gaan vandag so 'n bietjie gesels met mense daar uit Korintiërs uit en ons wil maar net met mense gesels oor die uitdagings van elke dag. Ja, amen. Ons het allemaal pitstoppen nodig in ons lewe. Ja. Ons het nodig om die tye uit te koop waar ons gaan sit en besin oor die dinge van die Here. Ja. As ons nie besin oor dit wat die Here vir ons wil nie en wat God se plan is vir ons nie en hoe ek en jy kan antwoord en inpas in die insprake van die Here in ons lewe nie. Dis wanneer dit met ons begin
moeilik gaan, want het begin gebrekkig raak in die ouse wandel met die Here en so, nee? Ja, jy weet, dan mens moet kom op 'n punt waar jy sê, okay, nou stop die laadiekie nou net 'n bietjie hierso, nou moet ek hom net eers 'n bietjie besin oor, jy weet, en al manier om besinning te kry in my hart, in my lewe, is deur gebed, is deur die woord van God te bestudeer. Ek hamer vreeslik baie onder die ouens daar oor ook, bestudeer die woord, jy weet, gaan in lees om van voor na achter, ek challenge die ouens, maar nou ja. Nou jy challenge die ouens, wil jy nie vir die ouens groet nie, terwyl ons besig moet groet ja, nie? Ja, prys die Here, ja, ek wil vir elkeen sê welkom, ek weet Flip luister, en Jacques Bernardo en Flip van Suil, en die hele luister, en ons sal vir elkeen sê welkom, hier by die pitstop, hier langs die pad gegaan. Halleluja, dit is lekker om pitstop te hê saam met Gideon Doods. Kom ons luister na 'n prachtige lied, en as die lied uitgespeel het, gaan ons bietjie woord doen. Amen. Kan ek jou wys hoe sterk ons saam kan wees? Kan ek jou wys as ons in liefde leef? As ons saam steeds nader groei aan hom, nader my God by u. As jy val, kan ek jou wys dat seer kry ons nie laat verdwaal. As ons opreg in liefde leef, want saam kan ons groei. Yeah.
die Here, ons is terug en ons gaan so 'n bietjie saam lees uit die woord van die Here uit. Ons is in 1 Korintiërs hoofstuk 2. Moet ek ons lees? Ja, ek sal gou daar lees. Ek wil so 'n paar verse daar lees. Hy sê in 1 Korintiërs 2 die aard van Paulus se prediking in Korinthe. Vers 1 sê, en toe ek by julle gekom het, broeders, het ek nie aan julle die getuienis van God kon verkondig met voortreffelijkheid van woorde of van wysheid nie, want ek het my voorgenomen om niks anders onder julle te weet nie as Jesus Christus en hom as gekruisigde. Ek was ook by julle in swakheid en in vrees en in veel bewing en my rede en my prediking was nie in oorredende woorde van menselike wysheid nie, maar in die betoning van gees en krag, sodat julle geloof nie in wysheid van mense sou bestaan nie, maar in die krag van God. Ach, prijs die Here, dinamiet, my broer. Ja, amen. Jy weet, en dit sê net vir my, jy weet, ons wil so makkelijk gaan na ander mense om te hoor, mense wat slimmer as ons is, wat al professore is, hulle wat doktore is in die teologie, en al die dinge, ons wil by hulle die antwoorde gaan hoor, en wat hulle maar net vir jou en vir my gaan doen is, hy gaan vir jou vertel dit wat hy geleer het by die universiteit of theologische school of waar ook al. Maar wanneer ons kyk na die lewe van Paulus, wat hy sê, die getuine, toe hy na hulle toe gekom het, het ek nie na julle gekom, het ek nie aan julle die getuienis van God kon verkondig met voortreffelijkheid van woorde of van wysheid nie. Hy het in alle nederigheid na die mense toe gekom, hy het in sy swakheid na hulle toe gekom, hy het as normale mens na hulle toe gekom. En ons wil liewerste met mooie woorde na mense toe gaan, waar ons in ons kleinheid na hom toe moet kom, jy weet, wat ons net Jesus Christus as die gekruisigde moet verkondig, dat ons hier in ons harte kan sien, wie was Jesus, wat het hy vir ons kon doen, hy het nie net vir die ryke kom sterf nie, hy het vir my en vir jou, vir die swakste van die swakstes, het hy kom sterf, soos ons vroeger gesê het, op die ander platform, is dat hy die swakstes gaan uithaal, die vissermanne van die tyd was, hulle sê van die, hulle was die, hulle kan sê die laagste in die gemeenskap. Dis die ouwens wat nie intel was, wat nie die posities van die samenleving gekry het nie, en die posities van die samenleving was, jy moes een leviet word, of jy moes een priester word, of jy moes een dit word, of een dat word. Ja, en is die in handelinge wat die fariseer of die skrifgeleerde sê, maar Petrus, hy is een man het nie eens kan skryf nie. Wat wil ons hoor van hom, jy weet, en toch het hy die waarheid van God se woord verkondig, en dis wat ons moet wees, ons moet hier onderkant wees, ons moet ons self nie wil verhoog, omdat ons nou kinders van die Here is, ons moet in nederigheid na mense toe kom, met die liefde van Jesus Christus, en hoe meer ons dit gaan beginne doen, glo ek, gaan God in ere weer herstel word in ons levens. Ja, die woord van die Here leer vir 'n mens baie, baie duidelik, Gideon, dat daar moet nie wanbalanse wees in 'n samenleving of in 'n gemeenskap nie. Amen. Want die Here gaan altyd opstaan vir diegene wat, en ek gaan 'n term gebruik, maar dit bring 'n gedagte mee, van diegene wat onderdruk word. Ja. En in ons gemeenskappe is daar altyd ouens wat op een of ander manier onderdruk word. Mense kyk neer op so 'n persoon, mense minag party mense se intellektuele vermoë, die feit dat hulle dalk nie geld het nie, dat hulle nie die regte deel van die dorp bly nie, amen, dat hulle nie aan die regte kerk behoort nie, dat hulle, weet al die goede wat ons die dinge gemaakt het, wat mense op 'n manier klassificeer. En die Here kom op vir diegene wat in die versier is van ander ouens om op hulle te trap en om hulle op hulle neer te kyk en hulle te misbruik. Verder as ons kyk in ons land, kom ons vat nou net ons land, hoe makkelijk word daar op iemand getrap wat nie op dieselfde vlak as ek is, of, ach kom ons noem het nou maar so op die naam, is iemand een ander kleur as ek het, dan wil ek neersien op daardie persoon, jy weet, maar ek is nie bereid om vir daai nederiges, die armstes van die armstes, die woord van God te bring nie, jy weet, en dit is waar ek dink ons die bal helemaal mis sit, want soos jy nou gesê het is, God is juist vir daai ene op wie ek wil trap. Jy weet, ons moet eintlik nou, vooral, moet ons bitter, bitter vinnig leer, of besef, dat wat is ons besig om aan God te doen? Want as ons op die, wat ons dink die mindere van ons is, die swakker ene is,
dan trap ons juist op God. Oh yes, wat jy in die geringste van myne gedoen het. Ja, en dit is iets wat ons werkelijk in hierdie landse moet beginne besef, dat ons is bezig om op God te trap, en as ons op hom trap, kan ek dan waarachtig sê, dat ek gaan hemel toe. Die mens het so gejaag geraak achter die dinge van die wereld aan. Ja. Ek bedoel, jy kan jou voorstel dat hy gaan sit in die kerk. Nommer 1. Nommer 2. Baie van ons wat in die kerk gaan sit daar as iemand wat in 'n amp aangestel is. Ja, ja. En daardie persoon wat in die amp is of in die kerk is, het jou waarskynlik 'n besigheid. Ja. Een onderneming. O ja. En terwijl hy in die kerk sit, is iemand anders bezig om te soeg. Ja, dit het my al gebeur. Jy weet, dit het my al gebeur. Ek kom destijds hier so aan, ek is 'n biker, en ek het nog gerook ook daai tyd, en ek het toe by die genootskap ingekom, en ek het gesê, maar my begeerte is, nou ek het hierdie begeerte al vir donkie jare, wel so lank as wat ek bekeer is, om 'n pastoor te word, om 'n predikant te word, en daar is vir my toe gesê, nee, maar jy moet nou eers 6 maande op die kerkraad dien, en dan moet dit nou gebeur, en dit moet nou gebeur, en so kom maar toe een ryk boer van hier rond, kom toe in die kerk, 2 weke later toe is op die kerkraad, maar ek moet 6 maande sit, omdat ek 'n biker is, omdat ek dan nou nie lyk of ek in dieselfde stand is, en daai tyd toe kry ek hom nog swaar, papa, kyk, toe het ek hom al sy my lewe verloor, jy weet, en dit is precies wat Petrus ook hiervan praat, of Paulus kies toch, Paulus. En die woord van die Here sê, het jy dan nie 'n beoordelaar geword nie? Amen, amen. Iemand wat ander veroordeel nie. Ja, en dit is... Op grond van. Sy, die feit dat hy geryk het aan rook, maar hy baie kleren het, ongelukkig hy daar geryk aan rook, want ek was toe lang pad gekom van welkom af, ek het die nele hier kom settle, en ek is toe met die motorfiets weer terug welkom toe, nou ja, soos ek sê, daai tyd toe rook ek nog. Want ek het ongelukkig, toe ek op bekering gekom het, die persoon wat my na die Here toe gelei het, was 'n roker, en dit was vir my net aanvaarbaar, dat ek wel ook maar kan rook, jy weet, waar ek eindelijk, waar dit die verkeerde ding is, want nou stuur jy verkeerde boodskap na die wêreld toe, jy weet. Maar nou, ja, dit daar gelaat, en nou ja, sodoende, toe het ek nooit pastoor geword, alhoewel het my begeerte was, om die woord te gaan verkondig, jy weet. Weet jy, ek wil nie van die punt af wegstap nie, maar hier is 'n wonderlike ding, wat nou gesê word, sonder dat ons nou eintlik ag gee op dit. Iemand het jou na die Here toe gelei, wat 'n roker was. Weet jy wat sê dit vir my? Die Here kan deur enige iemand praat. O ja. Met enige iemand. Ja, amen. Nee, amen, ek het al baie dinge gesien deur, ja, wat die Here deur ouens doen, sodat iemand anders te en daai persoon ook tot bekering kan kom, werklik tot bekering kan kom. 'N interessante verhaaltjie, jy ken 'n boeta van my, Kali, en Kali vertel, hoe sit hy een aand by vriende aan huis, en hulle het lekker gedop. Hy sê, terwyl hulle so lekker gekletter is, sit die vrou van sy vriend. En sy is nou lekker onder die invloed van die drank. Ja. En sy sê vir Kali, maar waarom vra jy nie vir die Here om jou te help nie? En daai woorde steek vas en hy begin na die Here soek. Prys die Here. Daai incident vandag vir als vir die Here. Kyk wat beteken die man vir die Here. Ja. Daai vrou, in 'n oomblik van dronkenskap, gee vir hom die antwoord, en het steek vas. Man, die Here is soveel meer, as wat ons ooit kan maak. Amen. Weet jy, ek wonder hoeveel siele het tot bekering gekom, uiteindelik in 'n gesprek in 'n kroeg, ek praat dit nie goed nie, nee. Vanuit, saam zijn rondom 'n borreldrank, ek praat dit nie goed nie, vanuit een of ander netelige omstandighede waar mense met wêreldsgoed besig is, praat niks van die goed nie, maar al wat ek wil sê is, dat ek dink dat daar in mense se lewe miskien 'n makkeliker beskikbaarheid is om spontaan iets te sê vir die Here, as wat daar is by baie gelowiges. Ja, amen, ek wil met jou saamstem, want baie keer is die ou wat onder die invloed is en tussen aanhalingstekens eintlik baie slim, of hy dink in sy eie verstand, so, hy is vreeslik slim, jy weet, en hy weet alles,
en toch plant hy eindelijk maar een saaikie, maar die, wat ek ook net hier wil by sê, is dat ons praat het nie goed nie, nee, want nee, nommer 1 is, wanneer jy by die Here is, wanneer jy aan die Here behoort, dan wil jy nie die dinge doen nie, nee. Jy wil nie rook nie, jy wil nie drink nie, ek het, maar daar skal jy die getuie in mos nou daar, van ja, jy self man, ek bedoel, ja, jy rook nie meer, nie lang kon nie meer, nie? Ja, is al wat, 15 jaar, ja, wat ek nie rook. Ek bedoel, die feit, dat jy na die Here toe gebring is, het jou blootgestel aan, ja, inspraak van die Here, en een wandel van heiligmaking, ja, en dis een proces wat die Here mee in ons leven bezig is. Ja, jy weet dan wat my ook baie gemotiveerd het is, met die rokerij vooral, was gewees dat, omdat ek lief was om goed te dra wat Jesus op is, t-shirts, my t-shirts, baie van my t-shirts was een Bijbel thema gewees, en ek het enig met die sigaret in die hand geloop daar in Italië ook, en ek het in die winkel gaan nou met die Jesus achter op my hemp, en jy weet, ek het toe begin besef, maar ek is mos nou nie een voorbeeld nie, wat een voorbeeld dra ek nou uit met die ding, so wat ek daardoor ook nou probeer sê, is dat ons moet net besef dat, wanneer jy by Jesus is, kan jy nie sê, jy's 'n Christen, met 'n sigaret of 'n glas in jou hand nie, jy kan het nie sê nie, wanneer jy by die hoerhuise ingaan, kan jy nie sê, maar ek is 'n Christen nie, Nee, ek wil net sê dat die Here kan vanuit enige omstandighede, ja, en dis die enigste punt wat ek wil maak, ja, is dat die Here kan vanuit enige omstandighede, en dit beteken dat wie ook al vandag na ons luister, miskien is daar iemand wat sit en daar sy glaasie drink, ja, miskien is daar iemand wat nog worstel met sigarette, ja, miskien is daar iemand wat worstel met buitenegtelike verhouding, wat ook al het mag, ja, wees, ja, en die Here sê, ek is in staat om dit vir jou te verander. Amen. Dis die punt wat ek wil maak, is God kan daar waar jy bezig is, met wat ook al jy nou mee bezig, ja, is, amen, kan die Here op hierdie oomblik een saaikie in jou leven laat val, amen, wat gaan ontkiem, en jy gaan een reus word vir die Here. Ja. Ek wil jy moet kennis neem vandag, ek praat niks van die ander goed nie, ek sê dat die Here, toe die Here Jesus daar gaan sit, by 'n tollenaar, en die tollenaar al sy vriende nooi, ja, en die fariseers kyk en hulle sê, maar wat maak die Here daar by die tollenaars en by die wynsuipers? Toe is daar 'n tollenaar wat aan die Here begin reg doen, ja, want hy hoor wat die Here sê, amen, en hy maak 'n onderneming, hy sê, Here, alles wat ek van mense gevat het, gaan ek teruggee, en ek gaan meer teruggee. Ja. Ek bedoel, as die Here nie daar gaan sit, het nie, dat ook nie gebeur nie. Ja, kyk, en ons weet ook nie wat het hy vir hulle gesê nie, maar jy weet, want ek glo, jy moet kan praat, wanneer jy saam met daai, kom ons noem het nou maar, ek wil ook nou nie vernederend praat nie, maar kom ons noem het nou maar die sondaar, wanneer jy daar met die sondaar sit en kuier, en so aan, dan moet jy oor die woord praat, jy moet Jesus Christus reflekteer, hy moet skyn uit jou uit, jy weet, deur, beslis nie, omdat jy het bier saam met hulle drink nie. Nee, verseker nie. Jy weet, want dan gaan jy hom nie reflekteer nie. Al praat jy wat ook van die woord, jy gaan hom nie reflekteer nie. Jy moet sonder bly, jy moet miskien met 'n glasie koel drink. Ek het onthou, ons het destijds, ons het genoem die Filistyne, die ouens wat nie aan die Here behoort het nie op die motorfiets. Toen ons by Filistyn klap gekom, en ek onthou, ou Kobus Griesel, sy vrou is ook nog al 'n paar jaar dood, toe het Kobus daar met hulle gestaan nog sas, met 'n glasie kook in sy hand, jy weet, en jy kan nie glo nie, hy het met hulle gesels oor die woord van God, en het van daai ouens na die Here toe gelei, deur net met hom te gesels, hy het nie nodig gehad om drank in sy hand te nie, net deur met hom te gesels, en hy daar die mense na die Here toe gelei. Leon Goosen vertel ook so 'n getuienis, waar hy by een of ander klap aangesluit het met squash, wat hulle gespeel het, meerbal, en hy sê, en dan die ouwens om nou achterna genooi, om samen te gaan, hy was nou een ou man, wat nou net bykie wil sy fysiek nou weer herstel, en dis een klomp jongmanne met wie hy daar is, en dan gaan sit hy samen met die ouwens, hulle drinke bier, goed, hy drinke koffie, en dit het was nou, aanvankelijk was het nou grap, maar later is daar die hele kroeg verander in 'n koffiekroeg, daar was nie meer drank in die want stelselmatig het die ouwens ingekom, en ja, was so, deur dit wat hy hulle mee bedien het, getrek,
dat hulle nie meer gedrink het nie. En die kroeg het verander in 'n koffiekroeg, loof die Here. Ja, so, dit is kosbaar. Ja. Nou, Boeta, dis waaroor ons wil praat, wanneer die woord van die Here na ons toe kom, en hy sê, ek het nie na julle toe gekom, met voortreffelijkheid van woorde, of van wysheid nie. Want, daar die goed, is net vir jouself indrukwekkend. Dis 'n vertoon van een of ander iets wat ek dan wil oproem van wat ek alles weet van die Here. Maar gaan daar die goed red? Nee. Daar is mos net die een ding wat red. Ek het my voorgeneem om niks anders onder julle te weet nie as Jesus Christus en hom as gekruisigde. Ja. My broer, hoeveel van ons kyk nog na Jesus as die gekruisigde? Bitter, bitter min. Baie min, want ons sien, jy weet, ons sien nie daai prentjie van Jesus nie. Ons sien nie die dit wat hy deurgegaan het nie. Ons sien 'n mooi kinderkransprentjie van 'n mooi getekende liewe Jesus met 'n heile bo aan die kop en dit is wat ons raak sien, jy weet. Want daaroor kan ons ook nog besels, ek nou nie skielik met iets anders gedink, maar ons sien nie wie Jesus werklik was vir ons daar aan die kruis nie. Jy weet, as jy gaan kyk, dat as jy nou gaan kyk na hoe hy geslaan is, hoe hy gemartel is, geskop is, sy baard is uitgeruk, hoe hy daai sware kruis moes dra, en daar aan die kruis hang, dan is die lelike gesig wat daar hang. Jy weet, en Jesaja noem het ook, dat die mense wou nie eens na hom kyk nie. Dit moes een vrede, dit is erger as een ruller rolprent, dit is erger as een horror movie, moes het gewees het, en hy daar gehang, sodat ek en jy gered kan word. Sodat ons die ewige lewe kan beerwe, sodat ons by God kan uitkom, sodat ons nie meer nodig het om 'n priester te gaan sien, om met God te praat nie. Ons is daar in die allerheiligste, kan ons ingaan, om met onze God te praat, dit deur wat Jesus daar aan die kruis gedoen het, en hoe hy vir ons optree as advokaat, nie eens as 'n gewone prokureur nie, as die hoogste gesag, tree hy vir ons in. Jy weet. Ja, en daar's 'n ander kant van die skaal ook waarom ons nie kyk na Jesus as die gekruisigde nie. Want soos die Jode van ouds het hulle verwag 'n koning wat die volk sou kom herstel en hulle weer 'n nasie maak wat sou heers oor hulle self en jy weet wat 'n erkende nasie sou wees. Hulle was onder verdrukking en vervolging gewees en die Romeine was in beheer van die hele streek in daai tyd, die hele wêreld was onder Romeinse mag gewees, en hulle moes betaal belastings aan die keiser, en nou, hulle was toegelaat om hulle godsdienstige praktyk te beoefen, maar hulle het nie, hulle behoefte was nie, dat die Here vereer moet word, hulle lewe het nie gehandel oor, ons wil hierdie God aan die Romeine bekendstel nie, hierdie God moes hulle kom herstel, sodat hulle weer hulle self kon her. En dis ongelukkig die tendens kyk, en vandag is die evangelie ook so, Christus word verkondig as die koning van die konings, en hy is dit, halleluja, en hy word verkondig as die een wat glorierijk aan die rechterhand van God is, prijs die Here en hy is dit. Al hierdie dinge is so kostbaar en is waar, dis 'n versekering vir my en vir jou. Maar hy word nie vir ons verkondig as die gekruisigde nie, want dan moet ek en jy herinner word, dat ek en jy moet ook gekruisig word. Nou, jy weet, as jy kyk na Romeine 6, byvoorbeeld, my broer, Romeine 6, wat sê, wat sal ons dan sê, sal ons in die sonde bly, dat die genade meer kan word? Nee, stellig nie. Ons, wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? Weet julle nie, dat ons allemaal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie. Ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood. Sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Hier word iets gepraat van, as jy kyk na vers 7, want hy wat gesterf het, is geregverdig van die sonde. As ons dan saam met Christus gesterf het, glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe. Iets van myself. Ek moet sterwe. Ja.
Ferdie moet sterwe, Ferdie se idees moet sterwe, Ferdie se belange moet minder word, sodat God in my, deur my kan lewe, sodat God verheerlik kan word. Maar die Here moet ons wil dat die Here soos die volk van ouds ons moet kom herstel, ons wil aansien hê, ons wil ryk wees, ons wil alles hê, ons wil, die Here moet net dit, en die Here moet net dat, en die Here moet net so. Ja. Daai, ek het nie gesterf nie, die ek is nog rife, die ja, ek wil nog die Here beveel, Here nou moet u dit, Here nou moet u dit, ek het nie gesterf nie broer. Nee, definitief, jy weet dat nou vir my vreselik mooi, verskriklik nou, amper skokkend die uitstaan, is vers 7, want hy wat gesterf het, as jy nou gaan dink daaraan, as jy sterf, dan is daar niks meer nie. Daar is nie meer een rykdom nie, daar is nie meer een armoede nie, daar is niks oor nie. Is geregverdig van die sonde. Alles moet sterf vir my, wanneer ek by Jesus Christus is, wanneer ek pad met hom wil loop, dan moet daar niks meer oor wees in my lewe nie. Alles wat ek het, moet basis nie meer bestaan nie. Weet jy hoe diep is hierdie, ons besef nie hoe diep is hierdie woord van God nie. Wat sê die Here eintlik vir ons nie? Maar ons wil hom een goedkoop kommoditeit maak, ons wil hom goedkoop maak, deur te sê, o broer, as jy net by die Here is, dan gaan jou lewe so verander. Man, nonsens, nou moet jy sterf. Nou moet jy bereid wees om, soos wat Jesus vir die ryk jongman gesê het is, jy kom een ding kort, gaan en verkoop al jou besittings, en gee dit aan die armes, en kom dan en volg my. Loof die Here. 1 Petrus 4 vers 1 broer. Ja. Omdat Christus dan vir ons na die vlees gelei het. Hy het gelei na die vlees, hy is aan die kruis vasgeslaan, ja. Hy het gesterf. Moet julle heel ook wapen met dieselfde gedagte dat wie na die vlees gelei het, opgehou het met die sonde. Amen. Om die oorige tyd in die vlees nie meer volgens die begeerdekhede van die mense te leef nie, maar volgens die wil van God. Yes. Want dit is genoeg dat ons die afgelope lewenstyd die wil van die heidene volbringe deur te wandel in ongebondenheid, begeerlikheid, dronkenskap, brasserij, ja. Drinkpraat, partye en ongelooflik ongeoorloofde afgoderye. Daarom vind dit hulle dit vreemd as julle nie saamloop in dieselfde uitgieting van losbandigheid en laster. Liewe broeders, weet jy die uitdaging van die woord na die Here na my en na jou te bring? Hy sê in die 11de vers, as iemand spreek, laat het wees soos woorde van God. As iemand dien, laat het wees soos uit die krag van God. Sodat God in alles verheerlik kan word deur Jesus Christus, hierdie Jesus Christus wat gekruisig is, aan wie die heerlikheid en die krag toekom tot alle ewigheid. Hierdie is fenomenaal. Jy weet, dis hoekom ek sê, hy het al hierdie dinge deurgegaan, en ons is nie bereid om dit op te offer nie. En ons moet op een punt kom, is dit wat jy nou gelees het, is ons gaan kyk na wat staan daar eintlik. Ons moet, soos hy sy lewe vir my afgeleid, so moet ek my lewe ook aflei. Met ander woorde, dan gaan hierdie aardse besittings nie vir my mense so belangrik wees nie. Want my belangrikheid is daar, en ek meen, hy sê dit ook in die woord. Hy sê in die woord, moet nie vele skatte by mekaar maak op die aarde waar mot en roes verniel en diewe steel nie, maar maak vele skatte by mekaar in die hemel, waar geen mot en geen dief sal kom steel nie, en verwoes nie. Dit is wanneer ons werk. Ek wens eindelijk, ek het woorde gehad om vir mense te laat besef dat wat beteken, is Christenskap werkelijk net, ek het my hart vir Here gegee, nou gaan alles maar net hankie dorie vir. Dit is nie wat het is nie, daar is een dieper betekenis en dit is om hom in alles te volg, my alles op die altaar te lees. Soos ek destijds vir een pastoor gevraagd is, is jy bereid om jou 2 miljoen rand huis op die altaar te sit vir Jesus Christus? En hy het my nog tot vandag toe nog nie geantwoord. Want ons is nie bereid om, iemand het ook vir my gesê, ja maar waar gaan ek dan bly? Toe sê ek, maar dit is irrelevant, want ek bly dan in Christus. Ek is mos nou by hom, hy sal sorg vir die rest, maar ek moet bereid wees om alles wat ek het, op die altaar te sit. En jy weet, Ferdie, is ons nou gaan kyk, ek het net toe ek ons nou daan 1 Korintiërs lees, 1 Korintiërs 2 is ek nou, sorry, ek bly nou weggaan nie van die microfoon, want ek raak so opgewonde. Is ons nou daar gaan kyk, ek kan nou nie onthou precies waar het was nie, maar is ons gaan kyk daar so, wat
is ons Jesus die hele tijd in ons hart te hou, is ons net aan hom dink die hele tijd, aan hom as gekruisigde, kry die prentjie, moet nie hom sien as hierdie mooi gezicht prentjie wat die mense is op jou, en wie, dit is nog een ander, oké, ons gaan nou by hy.com, kom, maar om hom te sien as die gekruisigde, en wanneer ons hom inneem in ons harte in, en ons begin hom te lewe, dan gaan al hierdie ander dinge irrelevant wees, ons gaan nie meer daarna hunker nie, want ons hunkering is nou na Jesus, hy sal wel vir ons gee wat ons nodig het, en nou denk ek soms skielik weer aan die christene in India en China, plekke waar hulle nie die woord mag verkondig nie, jy weet, is ons op daai punt ek kom waar hulle is, hierdie apostels, het daar die tyd, in die tyd geleef wat ons vandag gaan sê, dis die einde, want hulle is vervolg, hulle is geslaan, hulle is gekruisig, hulle is in leeuwkuile gegooi, hier lewe ons vandag, en ons lewe eintlik lekker, en ons besef nie wat te genade God oor ons uitgestort het. Jy weet, hierdie ouens het gelewe, waar, soos jy net ook sê, hulle het onder die Romeinse Ryk gelewe, die wreedste van die wreedste, hulle sê, dat hulle die christene van hy het gevat, en teerhoor gegooi, en opgesteek aan die pale, as lamppale, as fakkels. Ons is nie eers daar nie, ons het een fantastische lekker lewe, en ons kan God nie eers in hierdie lekkerte eer nie. Hulle het, ek glo, en ek glo, dit wat hulle destijds geleef het, is op pad om met ons te gebeur. Maar as ons nou net kan besef, wat het hulle deurgegaan, wat het die vroeë kerk deurgegaan, om die woord van Jesus Christus as gekruisigde te verkondig, en wat het Jesus deurgegaan, en ons perspektief daarin op kan plaas, en te kan sien, wie is Christus eintlik, wie is God, dat hy ons so lief gehad het, dat hy sy enige gebore seun gegee het, so die wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan beërwe. Die vraag, wat jy gevra het, is jy bereid om jou 2 miljoen rand huis op te offer, is jy bereid om jou gemak op te offer, is jy bereid om jouself te gee, ek sien nou dat die 2 disciples achter Jezus aanstap in Johannes 1, en soos achter hom aanstap, draai Jezus om, sê die woord, en hy, hulle sien volg, vraag vir hulle, wat soek julle? En hulle antwoord om, Rabbi, dit wil sê as het vertaal word, meester, waar is hy thuis? En hy sê vir hulle, kom kyk, en hulle het gegaan en gesien waar hy thuis was, en die dag by hom geblei, dit was omtrent die 10de uur, maar as 'n ander plek waar hy sê, die voëls van die hemel het neste, ja. Maar die seun van die mens het nie plek om sy kop neer te leggen, ja. En, maar dit maak nie saak, hy stuur die disciples uit 2:2, hy sê, julle vat nie klere saam, julle vat nie beurse, ja, saam nie, en hulle gaan uit, en die Here onderneem vir hulle. Amen. Die Here voorsien, die Here neem beheer. Ek kan uit eie wandel uit getuig, dat die Here dag na dag getrou is. Amen. Ek kan getuig dat die Here onderneem en voorsien. Boeta, ek kan nie maak wat ek moet maak uit myself nie. Amen. Die Here doen wat die Here doen. Amen. En dis die eer wat God toekom. Ja. Amen. Maar ek kan jou dit sê, ek hamer nie op hierdie goed nie, ek is nie iemand wat ingestel is op die wereldsgoed nie, as ek daar buitenkant bezig is, dan praat ek met mense, ja, oor dit wat saak maak, ek wil hee, jy moet weet dat Jezus Christus is die antwoord. Ja, maar jy sien, jou, wat jy doen is, jy loop nie soos baie sogenaamde evangeliste rond en sê, maar ek werk net vir Here met die doel om iets uit die ander uit te kry. Jy gaan uit en jy verkondig Jezus Christus as gekruisigde. Jy gaan speel nie op iemand se gevoelens nie. Jy weet, vandat ek jou ken, het jy dit nog nooit gedoen nie. Jy speel nie op iemand se gevoelens om uit hom iets uit te kry nie. Jy weet, jy verkondig dit wat die Here op jou hart lê. En ek dink dit is waar die verskil in kom, wat mense nie besef nie, is dat hierdie ou wat hier by jou kom, en hy kon vertel vir jou van, hy leef nou net in die geloof, en hy leef nou net dit, eindelijk net om geld uit jou te kry. Dit is waar ou moet oppas. Excuse, ek wil nou eindelijk nie dit as die gesprekspunt gehad. Ja, nee, ek weet. Die gedachte is net, dat die Here sê, die gedachte is dit, dat die Here sê, dat waar hy sy kop neerde, dis waar God, ja, hom daar die dag, ja, wil hê. Ja. En vir ons allemaal is dit dieselfde. Amen. Daar waar God jou vandag wil hê, is waar God jou wil hê. Daarom dat Paulus sê, ek weet wat het is om oorvloed te hê. Ja. En ek weet wat het is
om nie genoeg te hê nie. Ja, ek meen hy is al vir dood neergelaat agtergelaat. So hy ken al die kante van die skaal. Ja. En luisteraar, die punt gaan hier daaroor dat as Christus nie vir jou genoeg is nie. Mm. Dan is jy nog nie op die plek waar jy moet wees nie. Amen. Dis die punt. Dis die punt. Ja. As Christus nie vir jou genoeg geword het nie, dan is jy nie waar jy moet wees nie. Ja, jy weet dan jy kan jouself daarmee kom ons sê maar oordeel. Toets. Of toets deur te sê wat is my gedagtes elke dag? Is my gedagtes oor wat gaan ek die einde van die maand doen? Is my gedagtes oor hoeveel gaan die kos my vanmiddag kos om te koop of môre of wanneer jy ook al winkels toe gaan, hoeveel gaan dit my kos? As jy op daai vlak is, dan wil ek sê ergens vertrou jy nie die Here nie. Jy weet, ek weet dit klink nou 'n bietjie kras dalk, maar ek hoor 100% wat jy sê, want die ja, feit van die saak is glo jy of glo jy nie? Glo jy of glo jy nie? Ja, dit is die groot ding is wie glo jy? Jy weet, terwyl ons net Jesus hoef te glo, verdie wie as ek net kan dit oorbring wat dit beteken om hierdie God van ons te vertrou. Jy weet, om hom te vertrou vir alles in jou lewe, vir gesondheid, vir finansieel, vir wat dit ook al mag wees. As ek moet gaan kyk daarna en ek val nou weer terug na daai tyd toe ek op 'n keer kom, hoe ons die Here vertrou het vir dinge in ons lewens, vir ons kinders, hoe die Here gewerk het om hulle gesond te hou, hoe ons gesien het, ek het gesien by genesingsdienste, hoe die Here kanker laat afval van mense, velkankers en so aan, hoe die Here doofes laat hoor, maar nou het gebeur het ook nie met almal nie, ek moet dit ook nou net dadelik sê, want baie mense dink as ons nou hiervan getuig, dat het moet nou met almal gebeur, en dit gaan nie met almal gebeur nie, ons kan nie God se wil dwing nie, ons kan nie vir hom een wil inplant wat hy nou moet hê nie, ons kan dit nie doen nie, ons kan net op hom vertrou, en hom as gekruisigde vertrou. As een regte tyd vir alles, absoluut. En vir elk een, ja, amen. Die Here die regte tyd vir jou wat luister, ja. Die Here die regte tyd, die regte antwoord, die regte omstandighede. God is getrou. Ons kom net terug na die hartklop van ons gesprek vandag. Is Jesus nog die rede? Sien ek Jesus nog as die gekruisigde? Sien ek Jesus as die gekruisigde, omdat dit die baken word van wie ek moet wees, waar ek moet wees, sodat dit wat God verheerlikend is, in my lewe kan gebeur. En dit wat in my lewe gebeur, reflekteer wie God is in my lewe. Ja, amen. Hierdie is die hartslag van hierdie gesprek, en ons loop 'n wye draai met hierdie goed, soos wat ons altyd doen. Ja. Want dit raak al die sfere van 'n ou se lewe, dit raak al die fasette van ons lewe. En Boeta Sussie, die uitdaging is vir ons om Jesus as die gekruisigde in die oog te kan hê, en om net weer te besin oor wie Jesus is. Ek dink ons moet gou 'n musiekbreek maak. Amen. En dan is ons nou weer terug. Amen. Wys my om te lief en om kind van God te wees in gees en waarheid, wil ek die Here dien. En gee my krag om te kan staan en die vijand te verslaan in hierdie lewe, een soldaat vir u te wees. Ons is die lig vir die wêreld, die sout vir die aarde, maar waarom skyn jou lig so dof en hierdie sout dan laf geword? Ons het die naam dat ons lewe, maar het kragteloos geword, want wie is daar wat waarheid soek voor die aangesig van God? Wys my om te lief, en om kind van God te wees, in gees en waarheid, wil ek die Here dien. Gee my krag om te kan staan, en die vijand te verslaan, in hierdie lewe, een soldaat vir u te wees. Ons is gesante vir die koning, dienaars vir ons Heer, as ons sê dat ons sy kinders is, moet ons lewe soos hy leef. Ons weet van Paulus en van Petrus, die helde van die stryd, maar die Here soek met deernis na die helde van ons tyd. Wys my om te lief, en om kind van God te wees, in gees en waarheid,
wil ek die Here dien. Gee my krag om te kan staan en die vijand te verslaan. In hierdie lewe is om daar vir u te wees. Heer, ek wil leef en na waar hy streef. En die vijand te verslaan in hierdie lewe, een soldaat vir u te wees. In hierdie lewe, een soldaat vir u te wees. Dit was nou een prachtige lied hierdie waarna ons geluister het en ons gaan aan met die woord van Here. Terwijl ons gesels het, Gideon, kom daar een gedachte by my op. Die woord van die Here wat daar in Matteus met ons praat, van neem jou kruis op. Matteus 16 vers 24. Toe sê Jesus vir sy disippels, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën en sy kruis opneem en my volg. Want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor, maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, sal dit vind. Boetan, ons is bezig om te praat oor die gedachte waarvan Paulus sê, ek het my voorgeneem om niks anders onder julle te weet as Jesus as gekruisigde. En hier is die uitdaging by mond van Jesus, voordat hy nog die kruispad stap, voordat hy nog daar is, is hy bezig om in die harte van sy disciples en van sy volgelinge wakker te maak, van die noodsaaklikheid van, om dit wat vir jou waardevol en vir jou kosbaar is, jou lewe aan dit toe te sê. Dan sê hy, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën en sy kruis opneem en my volg. Het Jesus gepraat met die disciples daar, dat hulle nou op daar die oomblik hulle kruis moes opneem, of het Jesus verwys na dit wat kom? Het Jesus gepraat oor profeties, daar kom 'n oomblik, wat julle my gaan sien hang in 'n kruis, en wanneer dit gebeur, moet jy bereid wees, om die kruis op te neem. Die kruis wat ek en jy sien, hoe Jesus vir ons die prys betaal, hoe Jesus vir ons daar die offer bring, en dat ek myself moet verloon, en my kruis moet opneem, want elkeen wat sy lewe wil red, en nie een van ons wil aan 'n kruis hang nie, nie een van ons wil gaan sterwe sommer net om te sterwe nie, broer, maar ek moet my lewe kan gee, soos wat Jesus besig is om sy lewe te gee. Jesus het profeties hier met sy disciples gepraat. Daar kom 'n oomblik, wat ons die kruis die keuse van ons lewe moet maak. Ja, ek dink jy weet om wat het vir my sê is dat ek moet elke dag bereid wees om basis alles in my lewe weg te verloor om vas te hou aan Jesus Christus. Jy weet, dit is wat het vir my sê is dat ek moet bereid wees om hoe kan ek het nou stel? Ek mag het nou daar helemaal vers 25 is besig om vir ons 'n wonderlike definisie van dit te gee. Ja. Elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor. Ja. Want wat is die dinge wat ons doen om ons lewe te probeer red? Is elke dag sy lewensonderhoud. Ons is besig om die redreis te hardloop van hierdie samelewing. Ja, en waar ons uiteindelik moet een kant toe stoot, om net Jesus te, om hom as gekruisigde te wen, om hom as gekruisigde in ons lewens te hê. En ek stem saam met dit wat daar staan, want ons is so geneig om, ons moet daai dinge hê, om 'n bestaan te maak, terwyl Jesus sê, nee, jy het my nodig, jy het die kruis nodig, om vorentoe te gaan, om eendag by my Vader te wees. Want hoor wat sê in die volgende verse, wat baat het 'n mens, as hy die hele wêreld win, maar aan sy siel skade ly? Of wat sal 'n mens gee as 'n losprys vir sy siel? Want die seun van die mens staan gereed om met sy engele in die heerlikheid
van sy vader te kom, en dan sal hy elkeen vergeld volgens sy dade. Voor waar ek sê vir julle, daar is sommige van die wat hier staan, wat die dood sekerlik nie sal smaak, voordat die seun van die mens in sy koninkryk sien kom het nie. Boeta, hier is 'n ongelooflike tekst. Ongelooflike tekst. Want die koninkryk van God het alles te doen met sy heerskappy en sy gesag en sy autoriteit in my lewe. Die wil van God in my lewe. Die plan wat die Here het vir my lewe. Want ons is besig om te praat oor, daar is 'n evangelie wat maklik is om te verkondig. Wow. Hou net die Here vas en gaan jou goed gaan. Bid net die Here moet die kas volmaak en gee jou hart vir lewe, jou lewe gaan verander. Jy gaan nou alles wat jy begeer net, gaan. Man, dit gaan net goed gaan. Jy kan vra vir jou rooi Ferrari. Ja. Jy wil nie 'n wit Ferrari, vra jou rooi Ferrari met jy moet spesifiek wees. Ja. Daai klas van goed. Maar dis nie wat hy hier sê nie. Nee. Hier is die Here besig met ons te praat oor 'n lewe wat gekruis kenmerk is. Paulus roep uit, hy sê, ek het nie na julle toe gekom met oorredende woorde en wysheid nie, maar ek het gekom met Jesus Christus as gekruisigde. Ja. Hierdie Paulus was iemand wat aansien geniet het onder sy tydgenote. Ja. Hierdie Paulus was 'n vooraanstaande persoon in sy dag, 'n leier. Maar hy het alles, sê die woord van Here, as drek beskou, om Christus as gekruisigde te leer ken. Amen. My broer, hierdie, wat, nou, as ons nou kyk in Filippense, waar hy praat oor, oor hierdie gedagte van, om Jesus as wins te verkry. Ja, hy sê, ek is besny op die 8de dag uit die geslag van Israel, die stam van Benjamin, Hebreërs, die Hebreërs wat die wet betref, fariseer, wat ywer betref, vervolger van die gemeente, wat die geregtigheid in die wet betref, onberispelik, maar wat vir my wins was, het ook om Christus wil skade geag. Ja, waarlik, ek ag ook alle skade om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus my Here, ter wille van wie ek alles prys gegee het en as drek beskou het om Christus as wins te verkry. Gideon, ons is maar net besig om te praat oor hoe lyk ons lewe, hoe lyk jou hart met God, hoe lyk jou wandel met die Here, waarop bou jy jou verhouding met die Here, wat is dit wat saak maak in jou lewe, en ons soek baie keer na hierdie vreeslike imposante dinge. Maar weet jy, om by die plek uit te kom waar hierdie wêreld en die wêreldse dinge vir ou drek geword het, en om Christus te verkry as wins, en Christus is nie die Here wat goud babbeltjies blaas nie, hy was gekruisig, en daai sterwensoomblik, daardie prys wat betaal is wat vir my lewe waarborg. Yes, amen. Jy weet, want hy sê daar in vers 7 en 8, maar wat vir my wins was, dat ek om Christus wil skade geag, ja, waarlik, ek ag ook alles skade om die uitnemendheid van die kennis van Christus, my Here, terwille van wie ek alles prys gee en as drek beskou om Christus as wins te verkry. Nou, as jy gaan kyk na daai kennis, dis die intimiteit. Hy het 'n intieme verhouding met Christus gehad, met God gehad, en ons moet daar kom wat ons kan sê, maar ek gee alles op om in sy teenwoordigheid te bly lewe, 'n intieme verhouding met hom, soos het ons nou die dag ook gepraat het, van Moses, wat hierdie intieme verhouding met God gehad het, hy het geweet met wie hy praat, hy het die nodige respect en vrees vir God gehad, nie bang vrees nie, maar 'n vrees vir God gehad, jy weet, en dit is waarvan Paulus hier praat, is om intiem met hom te kan verkeer, en met ander woorde, om dan dit wat ek as wins ag in die lewe, te kan sê, maar dit beteken nou niks vir my nie, want dit wat Jesus vir my in die kruis gedoen het, daai beeld wat ek in my kop sien, hy het dan alles vir my opgeoffer. Hy het sy koningskap in die hemel, waar hy alles kon besit het, het hy prys gegee om vir my sondes te kom sterwe. Ja. Jy weet, en daarom het ek al voorheen die vraag gevra, wat is ek bereid? Is ek bereid om my rykdom net vir 'n dag een kant toe te stoot, en soos 'n arm man daar op die straat te gaan en vir Jesus Christus te gaan verkondig. Ek is nie bereid om dit te doen nie. Die mense is nie bereid om dit te doen nie. Ons wil daar gaan staan en wielde met die fancy megaphones en dis okay, dit help daarin om die woord verder uit te spreek. Maar jy weet, ons wil in ons
rijkdom in ons Gucci skoene, ek weet, kan nie mens Gucci skoene, maar in al die goeders wil ons daar gaan staan en ons wil vir mense wys, dit is wat jy kan hê as jy aan Jesus behoort, en dit is nie wat het moet wees nie. Dit moet wees in nederigheid voor God. Dit is precies wat hy verder sê daar in Filippense 3. As jy lees daar van vers 9 af, dan sê hy, om in hom gevind te word, nie met my geregtigheid wat uit die wet is nie, maar met die wat deur die geloof in Christus is. Die geregtigheid wat uit God is, deur die geloof, soort ek hom kan ken en die krag van sy opstanding en die gemeenskap aan sy lyde, terwyl ek aan sy dood gelykvormig word, of ek miskien die opstanding uit die dode kan bereik. My broer, hier is, dis diep. Baie. Hier is diep. Wanneer ek nie met mense kom praat oor 'n idee nie, en 'n mooi opgemaakte story van hierdie Jesus ingryp nie, maar waar my lewe, Paulus praat in Korintiërs, hy sê, ek was by julle met veel vrees en bewing. Ja. Wanneer hy bezig was met die evangelie, ek bedoel, hy was mens, en die uitdagings van hierdie goed was reëel, Boeta, ek staan ook in vrees en bewing, ek staan ook afhankelijk by God, ek het ook die Here nodig, maar Paulus het iets geleer van sterwe, hy het iets geleer van om sy lewe vir God te gee as 'n offer, en dan gaan hy verder, hy sê, nie dat ek dit al verkry het of al volmaak is nie, maar ek jaag daarna, asof ek dit ook kan gryp, omdat ek ook deur Jesus Christus gegryp is. Hierdie boodskap van Jesus, luister, dit is nie iets wat een of ander mooi verandering keer, hy is gegryp deur dit. Ja. Dit het sy lewe kom verander en omkeer, dit het sy lewe kragdadig vernuwe. Ja, jy weet, dit het ons so verander, dat hy nie bekommerd is was, waar gaan hy vanaan slaap nie. Hy het nie bekommerd gewees, gaan het 'n 5-ster hotel wees nie. Hy het bekommerd gewees oor die siele wat gewen moet word. Hulle wat gewen moet word vir Jesus Christus, en hy het alles prys gegee. Jesus het alles vir ons prys gegee. Paulus het alles in sy lewe prys gegee. Hy was nie bekommerd gewees of hy in die tronk gestop gaan word nie. Hy het dit as 'n uitdaging gesien. Inteendeel, hy het die meeste van sy briewe uit die tronk het geskrywe. Hy het die woord verkondig. Hy het gelewe vir dit wat Jesus Christus vir hom die voorbeeld was. Want Jesus is ons voorbeeld. Dit is ons enigste voorbeeld wat ons navolg. Nou wil ons volg die ryk dominee, die ryk pastoor, wie dit ook al mag wees. Maar ons wil, ons is nie bereid om ons alles op te gee om Jesus Christus as wins te verkry nie. Jy weet, nou gaan baie mense gaan natuurlik nou teen my skop en sê, maar hoe kan ek so sê? Is ek werklik vandag bereid om my alles op te gee om Jesus Christus as wins te kry? Die mens is nie, ek weet nie hoe om het nog erger uit te druk nie. Ek voel, werklik, dit is so ek voel, wat is ek bereid om op te offer sodat ek Jesus Christus kan verkondig? Jy weet, ek is nie bereid, ons as mens vandag is net nie bereid om ons alles vir Jesus te gee nie. Ons sê baie makkelijk, o nee, my meubels boord, dit is eintlik die Here se. Dit sê ons baie makkelijk. Ek ben, dit is baie makkelijk, ons sê nie, hierdie kar word net gebruik vir die Here. Maar kom ons kyk na die ouens daar in Indië en daai plekke, hulle loop met hulle voete om die woord te gaan verkondig. Ons sê nee, ons moet 'n vliegtuig hê om na te kom. Jy weet. En ons doen dinge verkeerd. As ek kyk na dit wat Paulus nou hierso sê, wat hy hier in hierdie woord vir my sê, dan is ons verseker besig om totaal in al die pad mis te loop. Want is daai pad wat ons loop, beskies tog, is ons daai pad wat ons loop, is hy werklik so nou soos wat die Bybel sê gaan wees? Ek dink hierso nie. Ek dink werklik nie. Ons loop werklik daai nou kronkelpaadjie nie. Want ons klou so vas aan dit wat ons besit. Ek meen, gister het ek gesien iemand in my kar gekrap. Ek het kwaad geraak. Want ons klou vas aan dit wat ons nie moet aan vasklou nie. Die wêreld het 'n greep op mense. Die wêreld het 'n greep op ons verstaan van God se woord en die dinge wat ons van God verlang en vra in ons lewe. Dis asof die dryfkragte hierdie goed geword het. En jy weet, die skrifie wat ek net nou aangeraak het van ek was ook by julle in swakheid en vrees en veel bewing. En maar dan uit dit het sê en my rede en my prediking was nie in oorredende woorde van menslike wysheid, maar in die betoning van gees en krag. Ja. Nou daardie gees en krag is nie iets wat uit onsself is nie, Gideon, dit is iets wat die Here vir ons moet gee en werk.
Dit is iets wat die Here in ons lewe moet realiseer. En as die Here dit nie in ons lewe realiseer nie, nou, my boeta, dan het ons totaal en al heeltemal uitgemis. Ja, totaal en al. Maar miskien net begin einde se kant toe staan. Luister wat sê die woord in Openbaring 3. Ek gaan daarby vers 15 lees, Openbaring 3 vers 15. Hy sê, ek ken jou werke, dat jy nie koud is nie, en ook nie warm nie. Was jy toch maar koud of warm? Maar nou, omdat jy lauw is, en nie koud of warm, sal ek jou uit my mond spuug. Net vindig daarby stilstaan, Gideon. Hier is die kerk van vandag, een lauw kerk. Ja. Ons het so ietsie van die wereld en ietsie van God in ons. Ons, jy weet, ons loop met hierdie dubbele motiewe in ons lewe goed rond. Maar dan kom hy verder en sê, want jy sê, ek is ryk en het verryk geword en het aan niks gebrek nie. En jy weet nie dat het jy is wat elendig en beklaanswaardig en arm en blind en naak is nie. Want ons dink, die Here doen al hierdie dinge, en die Here moet hierdie dinge, en wanneer ons dinge, dan is dit nou, die Here het nou gedit en gedat, en ons wil die hele wereld, maar jy besef eintlik nie, hy sê, ek raai jou aan om van my te koop goud, wat deur vuur gelouter is, sodat jy kan ryk word, en wit klere, dat jy jou kan aantrek en die skande van jou naaktheid nie openbaar word nie, en salf om jou oor te salf, sodat jy kan sien, allemaal wat ek lief het bestraf en tigtig, ek wees dan ijverig, bekeer jou, kyk, ek staan by die deur. Ek dink, die woord van die Here kom na ons toe en die woord sê, dis nie wysheid van woorde, dis nie hoe wonderlik ons hierdie aanbiddings kan doen nie, want dit is die goede waar in ons roem, dit is waarmee ons mense wil beïndruk. Maar die boodskap is net dit, as ek nie Jesus aanbied as die gekruisigde, as ek Jesus nie ontvang as die gekruisigde nie, dan gaan ek met baie dinge opgesmik raak op die pad, wat miskien indrukwekkend gaan lyk, of nie indrukwekkend gaan lyk nie, en die ene is so erg soos die ander, want ek gaan die hele tyd bly mis wat Godse plan is eintlik vir my. Maar die Here sê, ek en jy het nog kans. En die Here is bezig om aan te dring by ons. Hy wil nie eens moet lauw wees nie. Hy wil nie eens moet hierdie hinke-pinke lewens leef nie. Man, God wil hê dat ons in die gees van God, by die waarheid kom waar ek sterf van self, waar ek alles as trek beskou, waar ek alles opoffer, sodat ek by daardie plek kan staan, waar ek by die kruis van Jesus my lewe vir God kan gee. Ek moet gekruisig word van self, en van wereldsbelang. Ja, amen, ek stem saam, want hierdie is werkelijk waar, jy weet, as jy eindelijk al die 7 briewe gaan lees in Openbaring, dan praat elkeen met vandagse kerk, jy weet, want dit is so verteenwoordigend van hoe die kerk tussen vandag is, jy weet, en hierdie wat hy sê, want jy sê, ek is ryk en het verryk geword, en het aan niks gebrek nie, en dit is toch wat ons vandag in die kerke sien, jy weet, ons moet die rykdom van die kerk sien, wanneer ons daar instap. En Peter Whitey van Desis van Zimbabwe, of Rhodesia Desis, het gesê, Babylon, come out of my people. En dit is wat aangaan vandag in die kerke. Dit is een Babylon ding geword, wat ons moet die fancy gordijne hee, ons moet die fancy dit hee. Maar ons verkondig nie die waarheid van Godse woord nie. Ons is nie bereid om daar so ons alles neer te sit, en te sê, maar ek wil die kinders van die Here bereik met dit wat ek nou weggooi nie. Hoeveel kerke verkondig vandag Jesus as gekruisigde? Baie min. Hulle sê hulle verkondig Jesus as gekruisigde, maar hulle handeling en dit wat hy sondag vir sondag preek, en dit wat hy dagelijks preek, wys nie vir die mens daar buitenkant, vir die... Jesus is die antwoord. Jesus is net die antwoord, jy weet, en allemaal kom het, ach wie, Ferdie, dit is so hartverskierend, dat mense volg wat vir my kan wys hoe suksesvol hy is. En dit is nie waar oor het moet gaan nie. Wat is suksesvol? Suksesvol is om Jesus Christus en hom as gekruisigde te gaan verkondig. Om in die strate te sê, dit is wie ons moet volg. Om vir mense te kan sê, wanneer hy moet so, ek vat het nou maar so, as mense by my kom en hy kla oor hierdie ding van die werk, om te kan sê, maar dis wat die woord van God sê.
gaan lees Efese 6. Hy sê vir ons, wees getrou aan jou werkgewer. As mense kom en sê, maar hulle, jy weet, as, kom ons kyk vanuit na ander ding. Egskeiding. Hoekom gaan skei mense? Omdat hulle nie woord van God ken nie. Mm-hmm. Ek glo dit uit my hart uit, omdat ons nie een wandeling met God het nie, gebeur daar egskeidings in ons lewens. Ja, daar gebeur ook ander dinge, maar omdat die mense, en het al twee mense in die huwelik, as hulle Jesus Christus ken, sal nie eens droom van een egskeiding nie. Jy weet, sal hulle al die pyne ja. van die lewe deurgaan. My broer, dis een gesprek vir die volgende ronde. Amen. Begin sommer daarby. Ja, dis een gesprek vir die volgende ronde. Ek dink dis lekker om oor hierdie goeie gesels. En ek dink dit is goed wat belangrik is om oor te praat. En ek weet mense worstel. Mense worstel. O ja. En ons moet hierdie mense ons moet hierdie boodskap met mense deel om hierdie worsteling te kan versag, want om te ken is om te verstaan. Amen. En wanneer ons verstaan, broer, as die insig van die Here deur sy gees in ons harte wakker word, kan ons reageer volgens dit wat die Here vir ons sê. En dit is juist dit wat moet gebeur in mense se lewens. Amen. Dis die vernuwing van gemoed, broer. Halleluja. Yes, amen. Prys die Here. Boeta, tyd vir ons om te groet. Alweer. Een mens wil nie, maar ja, is hoe dit nee, gaan. Dit is so. Ou wil net anhou en anhou praat daaroor. Jy weet, jy wens amper tyd daar dat die program, jou program, die uur moet eintlik 24 uur wees.